Ons gesels met mekaar oor die beginsels waaraan iemand moet voldoen wat op die Here op 'n besondere manier gebruik kan word. Een van die vereistes is dat ons gehoorsame mense sal wees. En hierdie gehoorsaamheid word deur dade bewys. Nou gehoorsaamheid is 'n term wat geweldig baie in die Bybel voorkom en daar is soveel verwysings na hierdie besondere eienskap. Maar Spreuke 11 vers 5 sê: "Die gehoorsaamheid van die opregte maak sy pad gelyk. Wie verkeerd doen, kom daardeur tot 'n val." En in Levitikus 18 vers 5 kom die opdrag van God aan sy volk: "Wees gehoorsaam aan my voorskrifte en bepalings. Wie dit doen, sal lewe. Ek is die Here." En ek glo daardie beginsel is vandag nog steeds van toepassing. In Psalm 119 vers 32, nou trouwens, Psalm 119 verwys so geweldig baie na gehoorsaamheid. Ek kan onmoontlik nie by almal stil staan nie, maar vers 32 sê: "Ek is gretig om u gebooie te gehoorsaam, want u verryk my lewe." Gehoorsaamheid maak die pad oop om deur die Here geseën, gebruik en verryk te word. In Johannes 3 vers 21 staan daar: "Maar wie volgens die waarheid handel, kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan word dat sy dade in gehoorsaamheid aan God gedoen is." Gehoorsaamheid word bewys deur dit wat ons doen. Ons doen en late moet ons gehoorsaamheid aan God bewys. Kom ons wees maar bietjie meer gehoorsaam en loop mooi.